Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met jou. Vandag is 'n special onthou oomblik vir my en ek wil dit graag met jou deel. En een keer 'n jaar deel ek hierdie gedagte, want ek dink dit is belangrik dat ons dit soms net moet hoor. En dit is dat soms gaan ons deur wintertye. Soms gebeur daar dinge wat nie lekker is nie, of ons maak dom besluite, of ons gaan deur iets wat net nie nice is nie. En dan is dit soos 'n wintertyd vir 'n mens. Ek onthou 7 jaar terug vandag het ek vir die eerste keer op hierdie muurtjie kom klim. En dit was 'n wintertyd geestelik in my lewe gewees. En hier op hierdie muurtjie het die Here my kom toerus en kom 'n pad mee stap om my te kom wys dat 'n mens vorentoe kyk en nie agtertoe nie. En dit pas so mooi aan wat Paulus gesê het in Filippense 3 vers 13 en 14. Hy sê: "Broers, ek verbeel my nie dat ek alles weet nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter my is en strek my uit vir wat voor my is. Ek span my in om my by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus." Ons almal het 'n hoofstuk wat ons nie graag hardop lees nie. Maar ek wil jou vandag sommer net hiermee bemoedig. Moenie toelaat dat jou verlede of besluite wat jy gemaak het jou terughou in die lewe nie. Staan op, tel jou ken op, sit jou skouers agtertoe en gaan aan. Daar's hier 'n amazing ding wat ek nou die dag raak gelees het, en dit is: "The devil knows your name but calls you by your sin. God knows your sin but calls you by your name." Mag jy vashou in die wete dat al is dit 'n wintertyd of daar's dalk dinge in die verlede wat jou terughou, daar is altyd hoop. God is hoop. Mag jy vandag celebrate in die wete dat God altyd daar vir jou sal wees. Maak nie saak waar jy in jou lewe is nie. Mag jy in hierdie week aan God vashou en onthou dat daar altyd hoop is. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.